Waar zit hij toch? Als ik nee man, het is donker. Als ik er staat. Je had al die karren los. Hij is er aan het season zoals ik kan use. Karren wat voorbij rijden. Zien ze, ik had het kadda. So wanneer dit schiet, ik voor hulle shit ingewikkeld en gooi 'n klompie temperance, maar as hulle descriptions na die boeke van Bacillum 6 was 5 blaai sal hulle sien. Ek is directed deur die een magtige skepper. Ek mag dat een is my kop in vele places. Whether sy swart bruin wat man, vrou of geel is, hoe goed klink en hoe goed voorkom is nie jou keuse. Wat jy oplet en leer is jou verantwoordelijkheid. Maar ek verstaan ons almal iets waar ons graag een is. Voorbeeld, ek is graag een in geselskap is. Hy sal hy reg van nou